Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings tyd. Dis Maandag, ons het celebrations van ons verjaarsdagvieringe, alles wat die Here vir ons doen in 26 jaar, dit was net genuine great. Ons is besig met 'n praatjie in die aande val was dit gewees om op te gaan na die bovertrek toe of op in die berg van die Here, die plek van ontmoeting met God en hoe God 'n persoonlike intieme verhouding met jou wil hê. Deel van die reeks van is jy bereid om verder te gaan? Is jy bereid om daai ekstra tree te gee, daai bietjie harder te skree, daai wat sal jy insit of sit jy net passief terug en sê what will be? Is jy daar? Doen daai ekstra, daai bietjie meer. So Moses het nou al die volk vertel en voorberei, gesê hulle moet skoonmaak, hulle mag nie in die berg opgaan tot die trompet blaas nie, is hulle gereed om in sy teenwoordigheid in te kom, maar hy moet hulle voorberei, is baie belangrik, he. Dis nie net 'n arrogansie van ek gaan net wanneer ek wil, hoe ek wil, en God moet net altyd my luister en ontvang en alles nie, hy probeer uitwys, ja, die storie probeer vir ons wys, daar's 'n prys, daar's 'n value om in God se teenwoordigheid in te gaan. Dis nie goedkoop, dis nie maklik, dis nie sommer maar net nie, dis iets besonders. Hoor, Eksodus 19:14-15 sê hy, Moses is toe van die berg af na die volk toe. Hy het hulle gereed gekry om God te ontmoet. Hoor, hy is weer van die berg af, hy het hulle gereed gekry om God te ontmoet. Hulle moes hulle klere was. Hy het vir hulle gesê, maak reg vir 'n belangrike gebeurtenis, ek wil sê vir die belangrikste gebeurtenis, 2 dae van nou af. Bly nie die tyd weg van seks af. Wat? Dis 'n weird versie in die model. Bly nie die tyd weg van seks af. Ek dink dit gaan nie oor seks goed, sleg, dit, seks in die huwelik, al hierdie goed, seks buite die huwelik. Nee, dit gaan oor, weet jy, as jy met God ontmoet, is daar iets van voorbereiding, daar's iets van fokus, daar's iets van afsondering, daar's iets van sacrifice, prys, daar's iets van sit jouself op die altaar. Romeine 12:2, Here, hierdie is ons redelike godsdienst, dat ons op 'n altaar die offer vir God is. Mense offer gaan dood. Iemand gaan dood, Jesus het dood gegaan, sodat ons by God kan uitkom. Daar's 'n prys om te betaal. Dis wat ek wil sê, daar's 'n voorbereiding en 'n prys om te betaal. En dit is net asof ons dit nie kry deesdae nie. Dis net asof niemand is bereid om die prys te betaal nie. Niemand is bereid om homself te heilig, te reinig. Niemand is bereid om weg te bly van. Jy weet, as jy sê, bly weg van, simpel, ek sê met 'n voorbeeld, bier, dan sê, daar's niks verkeerd met bier drink in die Bybel nie. Ek weet daar's niks verkeerd om bier te drink nie, maar as jy na God toe wil kom en God fluister dit saggies in jou oor, hou op bier drink vir 'n tyd, sal jy dit kan hoor, dis waarop dit gaan. Dit gaan oor, is jy so geregtig op alles wat jy mag doen en alles is vry en ons kan net doen wat ons wil en die Here moet ons net altyd lief hê en vergewe. Wat as hy bietjie fluister en sê, hey, kom op na my toe, maar dit gaan kos dat jy iets moet los. Is jy bereid? Sê, Here, ek is bereid om enigiets te los. Die volk sê, Here, ons is bereid om enigiets te los. Here, ons sal enigiets doen. Onthou, hulle het uit een mond uit geantwoord. Ons is reg, ons sal enigiets doen. Maar nou begin hierdie voorbereiding, hierdie skoonmaak, hierdie heilig word, hierdie reiniging. Nou begin die volk dalk bietjie bang raak. Maar kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, ek weet nie wat dit kos vir elke individu nie, maar ek weet, U vra vir elke individu iets. U vra, as jy bereid, wil jy my ken? Dink aan die ryk jong man, vir wie jy gesê het, jy doen alles so goed, nou gaan verkoop al jou besittings en volg my. Here het nie sy besittings nodig nie, dit gaan nie oor die besittings eers vir U nie, dit gaan oor, ek druk op die knoppie in jou hart, want soek jy my regtig. En dis waaroor dit gaan, Here. U weet presies elkeen van ons se afgode, elkeen van ons se hou vas, elkeen van ons se nie dit nie, Here, moet my net nie dit vra nie. Here, U weet, is U nommer 1 in ons hart, of is daar 'n klomp ander dinge? Is U die enigste een? Is dit U koninkryk eerste? Is ons U konings, priesters en profete? Is U ons God, ons koning, ons alles? U weet dit. En ons sê, ja, Here, ons sal dit doen. Help ons daarmee, is ons gebed in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.